goeiemôre. Ons sê liewer laat as nooit. Ek wil vir u sê baie dankie dat ek vanmôre saam met u kan wees. Dankbaarheid in 'n mens se hart oor wat die Here hierdie week gedoen het en dankbaarheid in 'n mens se hart. Ek dink die grootste ding is dat 'n mens jou gesondheid het en daarom dat ons alle eer aan die Here vanmôre kan gee. Ek graag so kort gedagte met u deel en hê met 'n bietjie net so kyk na u eie hart. Wanneer 'n mens om jou kyk, wat sien 'n mens? Ek dink 'n mens kan nie anders as om te sê 'n gebroke wêreld. En die realiteit van die waarheid is ons leef in 'n gebroke wêreld. Ons kan dit nie ontken nie. Dit is absoluut, as ons net kyk wat gebeur rondom hospitale, mense binne in hospitale, mense wat sit met situasies, met probleme, met al die goed. En dan sê die woord van die Here vir ons op 'n sekere plek, dat vervolging gaan ons hê, vervolging gaan ons kry. En hy praat spesifiek daarvan hulle wat staan vir die werk van die Here en hulle wat werklik waar 'n bres vir God kan. Maar wanneer mense om jou kyk en jy sien al die goed en jy besef, dit gaan nie net oor of jy Christen is of nie Christen is nie. Mense loop met seer, hulle is gebroke, hulle lewens val uit mekaar uit. Veral in die tyd en die uur wat ons nou is en die vraag is, waar hou ons vas? Wat het ons, wat skep daai sekuriteit vir ons, wat gee hy hoop vir ons, wat maak dat ons elke oggend opstaan? En weet jy wat, die enigste ding wat ek vanmôre kan sê is, 'n mens het die hoop in jou hart, dat dinge sal vandag verander. Dit is waarom ons opstaan, dit is waarom ons aangaan, dit is waarom ons moed hou. Jy het die hoop in jou hart, vandag, sal dit 'n beter dag wees. En baie keer draai dit nie so uit nie. Dis die realiteit van die waarheid. Inteendeel gaan dit dalk erger as wat dit die vorige dag gegaan het. En dit gaan dalk moeiliker. En weet jy, dan sit ek baie dae en ek wonder watter tipe evangelie verkondig ons deesdae? Watter evangelie vat ons werklik by die mense toe? Want die tipe evangelie, as ek so daarna luister, en ek skeer nie almal onder een kam nie, maar die feit om net te sê, weet jy, dis alles net mooi en goed en voorspoed, en dit is net wonderlik, en daar gaan geen probleme wees nie, en geen omstandighede nie, geen situasie nie, niks van hierdie goed nie. Dan kyk ek na die wêreld, en dan sê ek maar, hoe is dit moontlik? Maar kyk wat gebeur om ons. Het jy nie ook al die vraag gevra nie? Was jy nie ook al daar gewees, dat jy voel maar, weet jy wat, ek kan net nie meer nie. Dat jy op 'n punt kom wat jy sê, genoeg is genoeg. Dat jy voel dat jy niemand het met wie jy kan praat nie, want dit is asof niemand jou verstaan nie. En dit is asof niemand die begrip vir jou het, waardeur jy werklik gaan hê. Dan vraag ons die vraag, verstaan jy werklik waardeur ek gaan? Verstaan jy werklik my omstandighede, my situasie? Kyk, ek sê altyd, as jy die geld in jou rekening het, dan dink ons kan alles regmaak. Maar soveel keer het ek al gesien dat mense met al die geld in die wêreld het, dan kom hulle op 'n plek in hulle lewe en hulle kry die beste mediese behandeling, die beste mediese sorg, en hulle probeer hulle pad oopkoop op alle maniere, en dit kan hulle nie help nie. Jy sien, die waarheid is vanmôre, ons leef in 'n gebroke wêreld, maar in die gebroke wêreld is daar 'n hoop. 'n Hoop wat jou nie onbeskaamd sal laat staan nie. 'n Hoop wat jou moed gee met die wete, daar is iemand groter as ek wat in beheer is.
En ons ding baie keer, weet, as die wereld so die mekaar is, en my omstandighede is die mekaar, en alles is die mekaar, dan dink mens baie keer, verstaan God my situasie? Verstaan God waardeur gaan ek werklik? Die Bybel sê dan, hy is die kenner van die hart. Hy ken jou, hy verstaan jou, hy het jou geformeer in die moederskoot. Hy weet alles van jou af. Hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Maar dan dink mens baie keer, as die wereld so die mekaar is, is die hemel nie dalk ook die mekaar nie. En dan kan ek vanmorgen vir jy die versekering gee, God is God van orde, en daar is orde in die hemel. Daar is orde in sy woord. Daar is beginsels. En ek het op 'n vorige geleentheid gesê, en ek sê dit weer, Godse beginsels is nie gekoppel aan die wereld nie. Godse beginsels is nie onderworpe aan die wereld nie. Want jy sien, Godse beginsels het die vermoë om te werk, enige tyd, enige plek, ongeag die situasie, ongeag wat gebeur. Maar ek wil vir hierdie skrif lees, en dis waarom ek vanmorgen wil afsluit, en die bemoedig, en hy sê daar, hy sê, ek wil lees vanaf vers 20, hy sê, maar ek bid nie al, vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Dis 'n gebed wat 'n progressiewe voortbestaan het, wat Christus hier bid. 'n gebed wat ewigheidswaarde het. Nie sommer net nog 'n gebed nie. 'N gebed wat ewigheidswaarde het, wat krag het. Hy sê dat almal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Waaroor gaan in die gebed? Hy wys die beginsel van eenheid. Hy wys die beginsel van vertroue. En dan kom hy en dan sê hy, ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en liefgehad het, net soos u my liefgehad het. Is dit nie mooi hierdie beginsel wat hy dan noem rondom dit nie? En dan wil ek afsluit met hierdie gedeelte en hy sê, en dit het ek vir julle gesê, dis die Here Jesus self wat hy praat, hy sê, en dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. Moenie vrede op 'n ander plek gaan soek nie. Ons soek vrede dikwels by mense, maar hy sê dat julle vrede in my Christus kan hê. Hy sê, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Hoor da. Julle sal verdrukking hê. Daar gaan omstandighede wees. En as jy om jou kyk en jy sien wat alles gebeur, en besef jy, hierdie skrif is realiteit, hierdie skrif is waarheid, en dan besef jy, maar die wêreld val uit mekaar uit, dan besef jy, mense se lewens val uit mekaar uit, dit is die waarheid. Maar wat laat ons opstaan, wat laat ons aangaan, hoor het sê, hy sê, maar hou goeie moed. Dit is 'n inspirasie wat hy ons kom gee, deur te sê, hou goeie moed. In alle woorde, kyk in hierdie gebroke wêreld, en dan kom hy, dan sê, in hierdie gebroke wêreld, sê ek vir julle, hou goeie moed. Dis 'n woord wat die Here self vir ons kom gee, dis 'n woord van bemoediging, hou goeie moed, moenie moed verloor nie, want jy sien, as jy moed verloor het, dan weet die vyand, hy het die oorhand oor jou, maar dis juist omdat hy sê, hou goeie moed, dat jy nog elke môre kan opstaan, dat jy die lewe vierkantig in die oë kan kyk, en al druk hy jou plat, dat jy kan sê, in die naam van die Here sal ek opstaan, en ek sal vorentoe gaan, en ek sal, al is dit net tree vir tree, want ek weet die Bybel sê, ek moet goeie moed hou. Waarom? Wat is die rede? Hoor mooi, hy sê, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. En dis die vraag wat mense baie keer vra, wat hulle sê, maar
Christus sê dan, hy sê dan, ek het die wêreld oorwin. En dan vra ons maar, hierdie omstandighede, hoekom is nog steeds daar? Hierdie situasies, al die goed, is steeds daar. Wys my een plek in die Bybel, waar die Here sê, hy kom en hy gaan alles gou vinnig wegvat. Ons spreek op die evangelie, of die geest daar hoor dit sal altyd net goed gaan met my. Ek sal nooit probleme en nooit omstandighede het nie. Nou kyk ek dan, dan sien ek hierdie goed en dit gebeur, en dan vraag myself die vraag, hoekom en waarom, as hy dan gesê het, ek het die wêreld oorwin, gaan kyk na die woord in konteks daar, waarvan praat hy? Dis juist, hy sê, hou goeie moed, met ander woorde, moenie moed opgee nie, wat is die rede? Hy het die wêreld oorwin, dit beteken, hy het die mag wat die vyand oor u en my gehad het, het hy kom breek, maar nou sit in u en my hande, en dit lê baie keer in ons gemoed, in ons siel, waar dit lê, en dit is baie keer daar waar ons moed verloor, dit is baie keer daar waar ons sal tou opgooi, maar dan kom die Here Jesus in Matteus 11 vers 28, 29, en hy gee vir ons 'n belofte, en hy sê, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe, want ek sal julle rus gee. Waar kry ons rus? Waar kry ons vrede? Waar soek ons dit? Ons soek het ons siel, ons soek het hier in ons gemoed in. En weet jy, geld, die middel van wat ek koop, gaan nie die leemte vul nie. Inteendeel, dit maak die leemte net groter. En ons bedink baie keer, mense het hierdie, mense tree anders op, en God het elkeen anders gemaak, en mense tree anders op, wanneer hulle in situaties kom, in sekere situaties kom, en dit is, daar is niks daarmee verkeerd nie. Maar hy kom en hy gee uitnodig, en hy sê, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin, as jy vanmôre voel, ek kan nie meer nie, ek wil die vanmôre aanspoor, moenie tou opgooi nie, moenie moed verloor nie. Daar is 'n Vader wat jy lief het. Daar is 'n Vader vanmôre wat vir jy uitnodiging gegee het en gesê, kom na my toe. Moenie na mense toe gaan nie. Want jy sien, hulle gaan jy nie kan help nie. Maar hy sê, kom na my toe. Na wie? Na Jesus toe. Almal wat vermoeid en belas is. En hy sal jou rus gee. Ek vertrou dat hierdie Saterdag vir jy uitnemend gaan wees, dat het vir jy wonderlik gaan wees, dat het vir jy goddelik gaan wees, dat jy God sal ervaar, dat jy God sal beleef, en dat jy sal onthou, ek skep moed in die Here, want ek is meer as 'n oorwinnaar, deur Jesus Christus, wat my die krag gee. Daarom kan ek gaan van krag tot krag, en van sterkte tot sterkte. Ek sien jy môremiddag. Ons diens is eers môremiddag en nie môreoggend nie. God sien nie, sal die tyd deurgee. God sien nie, gaan in die vrede van die Here 'n mooi en 'n geseënde dag vir u. Totsiens.